Daardie uitdrukking is 'n gewone kwadratiese vergelyking, maar net met 'n wortel. En jy moet weet dat jy gaan op ernstig in die proses gaan jy moet kwadreer om ontslae te raak van die wortel. Maar nou gaan dit beter wees as jy net eers ontslae raak van daardie 2, want anders gaan as jy jou linkerkant kwadreer, moet jy die hele linkerkant kwadreer. Die hele linkerkant en die hele regterkant. Nie selektief nie, alles word op een slag gekwadreer links en regs. En as jy daardie 2 losbare is, gaan dit jou hele uitdrukking baie meer kompliseer as wat nodig is. So vat die 2 oor na die ander kant toe en dan kan jy besluit of jy daardie 2 ook wil oorvat en of jy hom sommer aan die linkerkant wil kwadreer. Gaan geen verskil regtig maak nie, want daar's 'n maal tussen daardie 2 en die wortelteken. Maar as 'n reël sal dit makliker wees as jy hom sommer ook oorvat na die ander kant toe, deur te deel met 2 en dan weerskante te kwadreer. Hou net in gedagte, dan gaan jy 'n breuk aan die regterkant kry. So besluit maar self wat is die beste manier waarop jy dit wil hanteer, maar jy moet die wortelteken so ver as moontlik alleen probeer kry aan die linkerkant sodat jy kan kwadreer. En dan van daar af is dit 'n gewone vergelyking wat jy moet oplos vir x.